Na 'n cliffhanger gespeel het, besef ek is nie mal oor hoogtes nie. Maar ek het ook agtergekom daar's een ding waaroor ek baie mal is en dis verf. Ek is bly om dit te hoor. So sê my Nadine, wat doen ons vandag? Ons gaan vir ons koffiestasie lap servette en dan ook vadoeke tie-dye. Die eerste vername stap is dat ons verf moet meng. Ek het vir ons kleure gekies wat mooi by ons tema sal pas. So ons het nude en dan het ons pebble blue, ons het comfort blue, 'n true blue en sheriff stone. Ons het ongeveer 50 ml water in ons bottels en ons gaan die 28 ml tjoko verf by ons water meng. Maar jy gaan ook sien, Joe, as jy begin tie-dye, soek jy vir items in jou huis waarmee jy dit kan doen. Okay. Goed. Ons gaan nou die dekseltjies opsit en skud. Goed, ons kleure is gemeng en nou gaan ons materiaal eers nat spuit. Sommige doodgewone kraanwater. Dit maak dit dat die kleure lekker vloei. Goed, dit voel reg. Nou Jo, daar's verskeie maniere om materiale te knoop vir 'n tie-dye. So, jy begin in die middel. En dan begin jy net te rol. En jy rol net alles in 'n sirkel. Dan het ons rekkies. En nou gaan ons net ons stukkie lap vasbind, soos pizzaskywe. So een deur die middel en dan een sywaarts. Volgende gaan ons daai bak nodig hê sodat ons nie mors op ons tafel nie. En dan spuit jy soos jy wil jou verf. So jy kan... So ek hou van hierdie blou. Goed. Is jy gereed? Kom ons gaan. Goed, en dan draai ons nou net ons kunswerk om. Die ander kant ook mooi kan lyk. Dis klaar. Nou haal ons die rekkies af. Wys jy eers jou, né? Oh, wow. Kijk, hoe mooi is dit? Kijk, hoe stunning het jy getie-dye. So wat ons gaan doen is, dit moet nou droog word. En dan gaan ons dit stryk. En wanneer ons dit wil was, is dit handwas in koue water. En dan kan ons dit gebruik. Ek voel nou baie domesticated. So ek gaan hierdie gou ophang en stryk. En dan sien ons julle net nou. Ek en Nadine het vroeër getie-dye en my lyf bietjie huisvrou gehou tot dit uitdroog en stryk en ek wil julle graag wys hoe dit uitgekom. Joe, ek is baie beïndruk. Dit is werklik pragtig. Jy is nou 'n tie-dye expert. So, wat is volgende? Ek gaan nou wys hoe gaan ons op Hessian stencil. Ons het 'n paar industriële stencils wat lekker by ons tema gaan pas. En dan kan ons dit spasieer, vasplak met maskeerband en dan stensel. En ons rangskik dit net rond. Goed, die volgende stap is om die stensels vas te plak met maskeerband. Wat sê? Mooi. Ons gaan nou 'n stenselborsel nodig hê. Doop die stenselkwas in die verf. Druk die stensel nog steeds vas met jou vrye hand en dan in sirkelbewegings op die lap beweeg ons. My vrou gaan moet bond staan, alles in ons huis gaan gestensel word. Is jy klaar, Joe? Ek is klaar. Oké, kan ons dit afhaal? Kom ons doen dit. Oh, ek hou daarvan. Kijk nou net. En kijk hoe mooi is ons koffiesak van ons koffiestasie. Ons gaan hom nou neerlê dat hy droog word vir 'n paar minute. Maar hier is 'n sak wat ek klaar gevul het en afgebind het wat reg is. Nou waarmee het jy hom gestop? Jy kan dit opvul met al daai ou lappe waarmee jou bakkie was. O, hond het 'n bakkie. Ek het 'n cruiser. Dan kan jy dit opvul met jou cruiser lappe. So waar kan ek hierdie sit? Onder ons koffiekas asseblief, die tafel. Hesteleer so pragtig. Daar een aan die ander kant om, dis hy. En wat doen ons met ons lappies? Kom ons sit dit in die koffiekas. Kom ons gaan tie-dye nog goed.